Nog 'n keer geseënde jaar. Kom ons praat die res van Januarie oor nuwe jaar, nuwe hoop. Vandag, nuwe hoop deur geloof. Francis Chan sê ware geloof beteken om niks terug te hou nie. Dit beteken dat jou enigste hoop op God se getrouheid is om sy mooi beloftes vir jou in die toekoms waar te maak. Die idee dat 'n mens geloof kan besit of hê is nogal algemeen onder ons. As jy vir iemand oor die toekoms vra, sê hulle jy moet net glo. Natuurlik is geloof die basis van ons pad met Jesus. Maar die Bybel sê, wat help dit as iemand beweer of sê dat hy glo, maar sy dade bevestig dit nie? Kan so 'n geloof 'n mens red? Jakobus 2:14. Bybelse geloof is dus nie 'n artikel wat ek kan besit om lewe te vergemaklik nie maar 'n lewenswyse op grond van waarop ek vertrou en dit bring vir my 'n mooi lewe. Die Bybel beskryf geloof of vertroue in God beteken om nie een oomblik te twyfel dat God sy belofte sal hou nie en om daarna uit te sien. Al sien ons dit nie nou nie, weet ons verseker dit sal gebeur Hebreërs 11 vers 1 in die boodskap Nou word geloof in Hebreërs 11 verder beskryf Omdat Abel geglo het het hy 'n beter offer as Kain gebring Omdat Henog geglo het is hy weggeneem sonder dat hy gesterf het Omdat Noag geglo het het hy God eerbiedig gehoorsaam Omdat Abraham geglo het het hy getrek. En dan hierdie helder sin. As mens nie glo nie, is dit onmoontlik om te doen wat God wil. Wie tot God nader, moet glo dat hy bestaan en dat hy die wat hom soek beloon. Hebreërs 11:6. Glo dat hy bestaan en goed is plus soek want die bose geeste glo ook dat God bestaan Jakobus 2 vers 19 en hulle sidder van angs kinders van God glo dat God alleen ware lewe bewerk op grond daarvan soek ek kom en ek word beloon betekenis vir 2022 die belangrike ding is om vas te hou aan hierdie denke dat God die enigste betroubare persoon is om my lewe mooi en goed te maak en op grond daarvan op te tree elke dag en elke oomblik in gehoorsaamheid en afhanklikheid dis ons hoop dis vaste hoop dis ons enigste hoop jy hoef nie terug te hou nie leef voluit en God sal beloon wat aan afhanklikheid aan hom gedoen is Vader ek het so baie planne Dankie dat ek daarmee kan aangaan nadat ek u toestemming gekry het en dat u my boonop ook sal beloon. Amen.